Maandwenner vir April 2026 is Marietjie Steenkamp met haar prosa Wag is relatief. Die dogtertjie sit op die bankie skuins oorkant my. In die een hand hou sy 'n beertjie en in die ander 'n plastiekbakkie. Sy staan kort op, kyk na die horlosie en dan by die gang af. Haar klere sou ek nie juis as duur of nuut beskryf nie. Vir wie wag jy? Vra ek naderhand. Sy weet nie eens of sy moet antwoord nie en lyk 'n bietjie verskrik. Vir my maatjie, tannie, antwoord sy huiwerig. Ek knik net my kop en blaai verder deur die tydskrif. So tussendeur loer ek in haar rigting, maar sy maak nie oogkontak nie. Die tyd stap aan en na 'n uur sit sy nog steeds op dieselfde plek. Toe ek my nuuskierigheid nie langer kan beteel nie, stap ek toonbank toe. Verskoon my asseblief, maar wat is dit met die kind? Sy sit al langer as 'n uur hier sonder toesig. Wie is haar maatjie waarvan sy praat? Vra ek en probeer om nie nuuskierig te klink nie. Sy sit elke dag hier, antwoord sy sonder om uit te brei. Ek kan sien dat ek nie meer inligting van haar af gaan kry nie en gaan sit maar weer. Die ding woel in my kop en ek besluit langs haar te gaan sit. Sy skuif tot teen die bankie se armleuning en draai haar kop weg. Wie is jou maatjie? Vra ek. Sy antwoord nie eers nie, maar begin vroetel met die beertjie en dan haal sy 'n opgevoude foto uit haar sak. Die man op die foto het 'n groot rooi neus, oranje hare, 'n wit hemp en kruisbande aan. Ek wag vir hom, tannie. Hy maak altyd grappies en nou is hy baie siek. Hy het nie maatjies nie. Hy het gesê dat net die sirkusdiere lief is vir hom. Ek weet nie. Ek het niks gesê nie. Haar oë was poeierblou.